Vrede. Vrede. Blote vermelding van die woord, vrede, laat vrae ontstaan. Wat is vrede? Wat betekent die woord? Vir wie raak dit? Hoe word dit verkry? Vrede word omskryf as eenheid en harmonie beteken een goeie verhouding. Ons kan dus aanvaar dat, waar vrede heers, daar ook eenheid en een goeie verhouding is, en waar vrede afwezig is, daar heers oneenigheid en vijandskap. Van baie groot belang voor elkeen van ons, is die volgende vraag, hoe kan een goeie verhouding geskep word tussen een skuldige sondaar, en een heilige God, zodat eerstgenoemde vrede kan smaak. Dit wordt natuurlijk aanvaar, dat die sondaar bewus is van die breek wat daar tussen hom en God bestaan, as ook dat verzoening noodzakelijk is. Helaas, dit is niet altijd die geval nie. Mense aanvaar nie geredelik die etiket van sondaar nie. Dit is niet te min een feit dat elke mens een sondaar is, want die woord van God sluit allemaal in met die verklaring, want allemaal het gesondig. Die ernst van die hagelijke situasie waarin die sondaar om bevindt, word niet altijd besef nie. Dit is omdat die sondaar se werkelijke, onbetwisbare gesindheid teenoor God, een is van vijandskap soos dit in sy bose werke weerspieël word. Hierdie vijandskap kom van die mens, en nie van God nie, want God is liefde, maar sonde is hatelijk en afschuwelijk voor God. Jesaja 57 verse 20 tot 21. As gevolg van sy eie dwaasheid, het die sondaar in een situasie beland, waaruit hy hom nie kan loswikkel nie. Hy het gesondig, en kan nie ontkom aan die gevolge van sy eie bose dade nie. Hy is gebind deur kettings, wat hij zelf gesmeer het, en enige poging om homself te bevry, is nutteloos. Deur die sonde het hy kragteloos geword. Wanneer iemand sy hulpeloosheid terdee besef, en erken dat hij niet in staat is om een goede verhouding met God te bewerkstellig, en vrede met God te maak nie, dan zal hij die wonderlijke waarheid ontdekken dat, wat hij zelf niet in staat is om te doen nie, God in sy groot genade reeds vir hom gedoen het. Die woord van God is duidelijk om te lees, te glo en te geniet en verklaar dat die sondaar, en dit geldt voor elkeen van ons, deur die geloof gerechtvaardig word, en so vrede met God kan smaak deur onze Here Jezus Christus. Romeine 5 vers 1, eeuwige verlossing is beskikbaar voor elkeen wat uitroep, o, God, wees my arme sondaar genadig. Sy bevrijding van sonde en skuld is bewerkstellig deur ons machtige God en zaligmaker Jezus Christus, toe hy homself oorgegee het as een soenoffer aan die kruis van Golgotha. 2 Korintiërs 5 verse 20 tot 21. Hy het die prijs voor ons sondes betaal en die goedvaardige sondaar het vrede met God deur sy bloed. Die uiters belangrijke vraag wordt gestel, het hy vrede met God? Maak reg met God en doen dit nou. Maak reg met God, hy toon aan jou, die lam aan die kruis in sy bloed gestort, en bij die kruis moet jy reg maak met God. As jy nie reg is met God nie, moet nie verder lees nie, want het raak net diegene wat verloos is deur die bloed van Jezus Christus. Vrede met God. Die Bijbel verklaar, die Here is nabij. Wees oor niks bezorg nie, maar laat jylle begeertes in alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word bij God.
In die vrede van God, wat alle verstand te boven gaan, sal jylle harte en jylle sinne bewaar in Christus Jezus. Filippense 4 verse 5 tot 7. Die Heere is nabij. Wie is dit wat nabij is om te helpen? Hij is die almachtige God. Wie se grootheid onnaspeurlik is. Hij is onze Vader en het ons aangeneem als sy kinders, en ons geniet al die voorrechte van kinders. Hij is vol van goedertierenheid, onpeilbaar in wijsheid en begrip. Daarom wordt ons beveel om oor niks bezorgd te wees nie. Dit sluit alles uit wat kommer kan wek, een mens kan niet minder als niks hê nie. Wat is dan die geheim om oor niks bezorgd te wees nie? Dit is tweevoudig. Eerstens, herinnering aan hom, wat nabij ons is. Tweedens, dier alles na God te neem in gebed, en die woord alles laat niks weg nie, maar sluit alle dingen in. Filippense 4 vers 6 lees, wees oor niks bezorg nie, maar laat jylle begeertes in alles dier gebed en smeking, met dankzegging, bekend word bij God. Als ons dit doen, zal die vrede van God wat alle verstand te boven gaan, ons harte en sinne bewaar in Christus Jezus. Die liedskrywer het die waarheid hiervan vastgelegd met die woorde, waarom zou my siel bekommerd wees, wanneer so God oor my waak? Ons moet zorg dat ons harte bewaak word, want daaruit is die oorspronge van die lewe. Spreuke 4 vers 23. Ons gedagtes moet bewaak word. Ons is bezig om derentyd die een ding of die ander te bedenk, maar ons moet begrijpen dat, soos een mens in sy siel bereken, so is hy. Spreuke 23 vers 7. Wat bedink ons? In Filippense 4 vers 8 word 7 dinge aanbeveel wat ons moet bedink, zodat ons gedagtes geestelijk gezond mag wees. Alles wat waar, eerbaar, rechtvaardig, rein, lieflijk, loflik en deegvol is. Dit biedt goeie weiding waarop ons gedagtes gevoed kan worden, om ons sodoende te vrywaar teen die pele wat die varke eet. Die God van vrede. Ons het stilgestaan bij die zalige gedagtes van vrede met God. Lees ook in hierdie verband Romeine 15 vers 33, Romeine 16 vers 20, 2 Korintiërs 13 vers 11 en Hebreërs 13 vers 20. Die apostel Paulus skryf ook, en wat julle geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, doen dit, en die God van vrede zal met julle wees. Filippense 4 vers 9. Ons moet kennis neem van die 4 woorden wat deur die apostel gebruik word, namelijk, geleer, ontvang, gehoor en gezien. Wat Paulus hulle leer, het hy self beoefen en sy hoorders was. Hiervan getuies, daarom moedig hy hulle aan om te doen wat hulle geleer was en waarvan hy een voorbeeld was, en dan volgt die belangrijke woorden, en die God van vrede zal met julle wees. Dit zal die gevolg wees van die praktische toepassing van sy lering op hulle daaglikse lewe. Helaas, dit is makkelijker gesê as gedoen. Toch het die Heere Jezus zelf gesê, as jylle hierdie dinge weet, salig is jylle as jylle dit doen. Johannes 13 vers 17. Die woord van God is niet onsmakelijk en sy gebooie zwaar of moeilijk om te gehoorsaam nie. 1 Johannes 5 vers 3. So roep die psalmis uit, hoe soet is de beloftes vir my verhemelte, meer as heuning vir my mond. Psalm 119 vers 103. Vir hom was die woord van God niet droë theologie nie. Hy het deur ondervinding geleer dat dit levend was,
en het dit bo alle ander dinge gestel. Indien daar bij ons onwilligheid is, om die suibere woord van God, waardeur ons gevoed wordt, te lees, is dit moontlik dat ons in ons gedagtes teruggedwaal het na daardie dinge waardeur ons gevoed was, voordat ons God geken het. Dit het die kinders van Israël in die woestijn gedoen. Die manna het gesmaak soos heuning, maar toe hulle gedagtes teruggedwaal het na Egypte, het hulle dit gewaag om te sê dat hulle siele gewalg het van die ellendige kos wat God hulle gegee het. Ons moet daarteen waak dat ons nie ook skuldig word en dus gevaar loop om te val nie. Ons moet God aanloop met die woorde, steun my dat ek verloos word, Psalm 119 vers 117. David sê aangaande Gods woord, begeerliker as goud, ja, as baie fijn goud, en soeter as heuning en heuningstroop, Psalm 19 verse 11 tot 12. Hij het nog een waarheid der ondervinding geleer, namelijk, die wat die wet lief het groot vrede en vir hulle is daar geen struikelblok nie, Psalm 119 vers 165. Mag ons genade ontvang om die woord van God te hoor, te ontvang, te leer en te doen, en die God van vrede zal met ons wees.